Ek weet daar's baie van julle wat nou op hierdie stadium van die program opgewonde sit en kyk, want dis tyd vir die aankondiging van die gelukkige wenner van ons groot Travelstart prys, 'n vakansie by die Indigo Bay Eiland Reservaat en Spa in Mosambiek. Hier om dit aan te kondig en om ook vir ons lekker reiswenke van oor Mosambiek te gee, is Annie van Deventer van Travelstart. Baie welkom Annie en ons is so bly dat jy vanoggend hier is met ons. Dit is baie lekker om hier by julle te wees. Voor ons die aankondiging maak, kan jy vir ons bietjie meer vertel oor hierdie prys? Natuurlik. Die Mosambiek naweek weg sluit in 2 kaartjies na Vilanculos in Mosambiek op Airlink, dan ook 'n retour vlugte na Indigo Bay op 'n klein engine aangedrewe vliegtuig. 2 nagte by die wonderlike Indigo Bay Eiland Oort en Spa in 'n strandchalet en die verblyf sluit ook in ontbyt, middag en aandetes, as ook drankies soos koeldrank, gebottelde water, plaaslike wyn, bier en sterker drank, as ook koffie en tee. En dan kan die wenner ook gebruik maak van nie gemotoriseerde wateraktiwiteite soos kayak. Sjoe. Ek is nou sommer van die kant geslaan. Kan jy vir my sê die wenner, wie het hierdie prys gewen? Ek is nou so opgewonde en ek weet ek het dit nie gewen nie, maar wie het die prys gewen, Annie? Die gelukkige wenner is Nina van Heerden. Wow, Nina van Heerden, wel gedaan. Jy is die wenner van ons Travelstart kompetisie. Ons het nie jou blyplek nie, ons weet nie van waar af jy kom nie, maar jy gaan vandag 'n oproep kry van ons om jou te laat weet dat jy die wenner is van die kompetisie. Nou Nina en wie ook al nou Mosambiek toe gaan, ek gaan oor 'n maand Mosambiek toe eintlik vir my witbrood uiteindelik. So ons soek 'n bietjie wenke. Wat moet ons weet oor Mosambiek toe reis? Wel, ons Suid-Afrikaners is baie gelukkig in die opsigte dat ons hoef nie bekommerd te wees oor visas as jy in Mosambiek toe gaan nie, wat gewoonlik 'n groot storie kan wees wanneer jy besig is om jou reise te beplan. En dan word dit ook groot aanbeveel dat jy met malaria medikasie gebruik wanneer jy Mosambiek toe gaan. Wat van geelkoors? Ongelukkig is geelkoors, hoef nie te, dis nie nodig vir jou inspuitings daarvoor nie. En waartoe gaan mense as hulle Mosambiek toe gaan? Wat is die gewildste toeristebestemmings? Die mees populairste toeristeareas is Ponta da Ora en Amban, Vilanculos en Pemba. Hulle is baie bekend want dit is groot duikareas wat mense kan naartoe gaan. En as jy belangstel om met dolfyne te gaan swem, dan moet jy Ponta da Ora gaan besoek. Wat is die beste tyd van die jaar om Mosambiek te besoek? Die beste tyd om Mosambiek toe te gaan is Mei, Junie tot November. Dis dan meer hulle droë seisoen en die temperatuur is bietjie meer matig. Die res van die jaar is dit hulle reenseisoen en dit raak verskriklik warm daar. Ja. Jy het vroeër gesê van mense wat soontoe kan ry en daar dis baie gewild eintlik om met jou 4x4 te gaan en bietjie te gaan kamp en om Mosambiek so te verken. Is dit 'n veilige ding om te doen en doen mense dit baie? Wat wonderlik is van Mosambiek is hy bied vir jou veelsidige opsies. Dit hang net af watter tipe vakansie jy wil doen en ook natuurlik wat jou sak pas. Jy kan die selfry doen wat natuurlik met 'n 4x4 moet gedoen word. Die paaie daarso is definitief 'n 4x4. Of jy kan invlieg, of jy kan gaan kamp as jy wil verblyf doen, of jy kan weer die 5-ster oort manier gaan bly. 'N baie rowwe handlyn wat ek sal sê wat jy kan volg as jy jou Mosambiek toer doen, is hoe suider jy gaan, hoe goedkoper is dit en hoe meer noord jy opgaan, hoe duurder raak dit. Wow. Die rede vir dit is, hoe nader suid jy is, hoe nader is jy in die Suid-Afrikaanse grens, wat bedoel jy kan met jou 4x4 soontoe ry en jy kan dan soontoe, jy kan ry en dan na daai akkommodasie toe gaan, of as jy byvoorbeeld verder noord gaan soos Pemba, dan raak dit baie duurder want die oorde is meer afgeleë en jy sal net kan vlieg om daar uit te kom. Wow, dis baie interessant. Ek kan nie wag om op my witbrood te gaan nie. Baie dankie Annie. Dit was Annie van Deventer van Travelstart. Bly ingeskakel. Dagbreek is terug net na hierdie handelsflitse.